Die kreefseisoen, wat 56 dae duur, het gister afgeskop. Vissermanne en duikers het by kommetjies saamgetrek om die eerste kreef van die seisoen aan te keer, maar was effe teleurgesteld met die springgety wat onstuimige toestande tot gevolg gehad het. Sommige duikers wat wel die koue water aangedurf het, het darm met hul kwota teruggekeer. Die Burger het met vissermanne, duikers en 'n inspekteur gesels. As die weer lekker is, dan is dit 20 om op 'n skuit. Is vier persoon. En jy mag 20 hê. Ja, ek het my eie boot, maar hy bly op land vandag, is veilig so. Sal hulle môre by mekaar maak. Lega visserman gaan spyt as hy nie kan op die water kom nie. En dis die eerste dag van die season wat opgaan. Kinders moet eet. Het so. Hulle dink ek is as 'n poacher, ek is nie 'n poacher nie. Ek het gepoach, ja, praat nie van nog poachery nie. Oh, just in the gully there. It was flipping hard work. It's in the water for about an hour. No, are you cold? No, Not. no. Te klein nie. Daar is nog kreef. Ek gaan nou in. Ek is so excited, ek kan nog nie in te gaan nie. Gewone ouens, né, gaan maar uit met 'n bootjie en dan het hulle 'n ring net. En na so 'n halfuur dan trek hulle hom op, dan val al die krewe in die sak. En dan trek hulle hom op en dan kyk hulle daar deur. Daar's gewoonlik omtrent seker so 20 omtrent in 'n net. Wat gebeur is, die permithouer mag 4 krewe uithaal per persoon. En as hy nou meer as sy kwota gevang het, meer as 4 is, dan is daar 'n skulderkenning van R500 per kreef. En die minimum grootte van so 'n kreef vir die ontspannende visser is, hy moet 80 mm wees. Ja, as dit te klein is, dan is daar ook 'n boete van R500. Al wat jy doen, jy vat maar net nou lewendige kreefies en dan gooi hulle in vars water om hulle dood te maak. En dan haal jy hulle uit en dan gooi jy 'n klein bietjie seewater, seker so 'n halwe koppie seewater in 'n pot en dan kook jy hom vir 15 minute tot hy oranje kleur is en dan that's it, dan is hy klaar. Saterdagoggend 8uur kom hier so iemand om te bid en vir al die vissermanne om vir hulle safe te hou.